Ons kyk vandag na die kwadratiese vergelykings en spesifiek oor hoe om 'n funksie, dit is nou 'n kwadratiese vergelyking, in sy standaardvorm te kry. Want kyk hier, 'n kwadratiese vergelyking kom ons voor in hierdie vorm, ax kwadraat plus bx plus c. So hier is ons nou die standaard paraboolfunksie en so. Nou, om dit in sy standaard vorm te kry, moet jy hom in hierdie vorm skryf. En dit is a hakkie x minus h kwadraat plus k. Natuurlik is daar nou baie verskillende maniere ook hoe hulle die h en die k skryf. So party ouens sal dit nou so skryf: fx a x minus p kwadraat plus q. Maar goed, ons handboek gebruik h en k in plaas van p en q, maar dit kom op dieselfde neer. Nou die vraag is nou, hoe kom jy van daai ene hier na byvoorbeeld daai ene toe? Of hoe kom jy van hierdie ene na daai ene toe? Dit is die vraag wat ons nou wil beantwoord. Nou kom ons neem 'n voorbeeld, net om hierdie hele proses te verduidelik. En die een voorbeeld wat ons gaan gebruik, die vraag is fx is gelyk aan x kwadraat plus 4x plus 3. Ok, so die eerste ding wat jy doen is, jy vat hier die eerste twee alleen. Nou, so jy vat net hierdie eerste twee eers, hierdie ding met die x kwadraat en die 4x, en ek kan al sê, hier in die begin, daar moet niks voor die x kwadraat staan nie, want anders gaan jy het eers moet uithaal. So die reël is maar net dat jy 'n skoon ding het voor die x kwadraat, en dan hou jy die middelterm, hou jy hier apart. Ons gaan nou met die plus 3 werk, maar dit is wat jy nou gaan doen. Jy gaan so gaan, jy sê plus 'n hakie, dan sê jy, vat jy daai 4, dan deel jy hom deur 2, en dan kwadreer jy daai hakie. Dan minus jy, so wat jy nou geplus het, gaan jy minus, sodat jy nie regtig die waarde van die som verander nie. So jy vat nou die, ja, so jy sit 4 gedeel deur 2 kwadraat, en dan sit jy hierdie minus 4 op 2 kwadraat, en nou kom daai plus 3 daar. So die som het nie regtig verander nie, want wat jy geplus het, het jy ook geminus. Ok, so wat jy nou doen is, jy gaan dit doen. Nou skryf jy hierdie ding in 'n hakie, kwadraat. Ok, so wat nou gebeur is, hierdie hele x kwadraat plus 4x plus 4 op 2 kwadraat, daai hele ding gaan in hierdie hakie in. En die manier hoe ons dit eindui, ons vat 'n x, so jy vat eintlik die soort van die wortel van daai ding, sit jy sommer daarin, en nou vat jy sommer die wortel van hierdie 4 op 2 kwadraat, en jy sit hom daarin, en dit gaan net vir jou dan 2 gee. 2 gee. Ok, en daai teken wat daar voor daai 4 op 2 was, was 4 plus 4 op 2, plus 4 op 2, so jy gaan hierdie nou sê plus 2, want onthou, ons het mos daai plus 4 gevat, en hom daarin gesit, en daai plus 4, daai plus 4 daar, daai plus 4 daar gedeel deur 2, gee ons vir jou plus 2, so jy skryf daai hele ding daarin. Nou wat oorbly is daai 2, en daai goeders moet jy nou net so uitwerk, so daai 4 op 2 kwadraat is mos nou net 2 kwadraat plus 3, en dan het jy jou antwoord, want jy het nou x plus 2 kwadraat minus 4 plus 3, en dit is minus 1, en nou het jy daai oorspronklike vraag in sy standaardvorm gekry, en hierdie 2, so nou moet jy net hierdie nog in sy, heeltemal in sy standaardvorm kry, so jy gaan hierdie ding moet skryf as 'n minus 2 kwadraat minus 1, sodat jy daai minus daar in die hakie het. En nou weet jy wat is die draaipunte, want goed, hierdie standaardvorm gee vir jou die draaipunte, dis soek nou eintlik waar ons wou uitkom, maar nou is die draaipunt van hierdie grafiek by minus 2, minus 2 en minus 1, die y minus 1, so jy kan ek sê die draaipunt van hierdie funksie, van hierdie funksie Is minus 2 minus 1.